Prys die Here. Is dit nie vanmôre 'n begeerte om na te streef, na te jaag nie? Jesus, be Jesus in me. As dit vanmôre die kern van ons begeertes kan wees, elke dag, van ons altyd in ons. Want deur Christus Jesus is daar vir ons oorwinning. Deur Jesus Christus is alles moontlik. Deur Christus Jesus is die duiwel oorwinning. Het hy hom aan die wêreld uitgewys as die Vader van alle lewens. En die kruis van Golgotha as hy dood gelê het. Ek dank die Here vanmôre dat Jesus deel van my lewe kan wees, dat ek hom vanmôre kan bely. Hy is my redder, hy is my verlosser, hy is my geneesheer vanmôre. Ek gee hom vanmôre al die eer, al die lof en aanbidding. Vader van ons Here Jesus Christus. Dank ons vanmôre. Dankbaar vanmôre vir die Heilige Gees wat teenwoordig is. Want daar jy 'n liedjie kan maar daar speel, broer Karel. Hy kan daar speel tot vervelings toe. Maar as daar nie vanmôre 'n inwoning is van die Heilige Gees nie, as ons nie vanmôre 'n hart het gevul met die Heilige Gees nie, dan gaan daar nie woorde, maar net woorde wees. En van Jesus nie vir ons iets beteken. Ek dank die Here vanmôre hier by Christ Kingdom Family Church, Spykersstraat, na ons plek, is die Heilige Gees vanmôre welkom in ons midde. Welkom in ons midde. En kan ons nie vanmôre anders as om die Vader net te eer vir sy Heilige Gees, dat hy vanmôre vir ons nagelag het, om ons te lei in gees en waarheid, om ons te lei in ongeregtigheid, in sonde. Dankie Here vanmôre. Prys die Here. Baie welkom. Ons is heelwat minder as normale. Ek kan nie getalle noem nie, want ons is so, maar ja, as ek dink aan Gideon, wat die Here gesê het, hier is nog steeds te veel manne. So hier is nog genoeg manne en vroue om na ons vryheid oor te gee. Prys die Here. Kan ons die Here lof gee. Amen. Halleluja. God is groot. Hy is die koning van alle konings. So baie welkom. Ek glo jy het opgekom met 'n verwagting vanmôre. Ek het hoop jy het opgekom om iets te ontvang in die hand van die Here. Maar ook belangrik dat jy vanmôre gekom het met 'n erns om sy naam voor te bring, aan hom hoog te bring. En jy sê, Vader, U is my Vader. U is my Vader.
Daar is geen ander Vader, nie ons aardse vaders. As ons aardse vaders vir ons kan gee wat nodig is, hoeveel te meer kan ons hemelse Vader nie vir ons gee vanmôre nie. En hy is hier vanmôre. En ek dank hom vanmôre dat hy teenwoordig is. Prys die Here. Ek wil in die begin dat ons ergens paar verskoning maak. As jy prikkend sal tel, hulle is die naweek 'n bietjie gaan kamp verstaan ek, en bietjie waarneming, maar ons glo vertrou, hulle gaan dit geniet, 'n bietjie ontspan, 'n bietjie rus, en dan sal daar ook dan nie vanaand 'n diens wees nie, want hulle gaan heel waarskynlik laat terugkom, nie heel waarskynlik, hulle gaan laat terugkom, so, dan gaan ook hulle nie vanaand 'n diens wees nie, so, neem al wees kennis daarvan. So hulle maak groot verskoning en hulle is met ons in die Gees. Want waar die Gees is, daar is Jesus. En Jesus is nie beperk tot 'n plek vanmôre. Waar die hart oop is en ontvanklik is in die Gees, daar is hy vanmôre. En hulle saam met ons in die Gees vanmôre, en ons weet hulle gaan ook ontvang dit wat hulle in afwagting en verwagting is vanmôre. En dan is dit dan Suster Marieke en Suster Anet wat verskoning maak. Ek net nog ander woord na te kry, anders moet ek dalk verkeerd wees. Suster Marieke en Suster Anet, Suster Magda verskoning gemaak vanmôre, as ook Suster Dina Brotaar die verskoning gemaak vanmôre, en broer Andre het ook verskoning gemaak vanmôre. So dit is die hele klompie, net van verskoning. Waar die ander is, weet ons nie vanmôre en ons glo. Dat hulle dalk op die media sal inskakel en hulle ook daardie sal ontvang dit wat die Here vir hulle instoor het. Prys die Here. Ons het geen huweliksherdenkings nie en ons het een besondere verjaarsdag. Nou ja, hy is nie normaalweg op die lysie nie en dit is my swaar die Andre. Hy is die jaar die 11de November. En terwyl ons klaar maak en daar uitgaan by die huis en hy ook nog maar al opgestaan het en begin aantrek dink ek so by myself dat die Here maar met hom op sal wees in hierdie tyd terwyl hy nou redelik agteruit gaan en die lewe sy tol eis op sy liggaam bid ons dat die Here ook met sy verjaarsdag hom opnuut sal verkoop met die siel en liggaam dat die Here hom sal deurdra en dat God sy wil en sy lewe ook sal geskied soos die Here wil en nie soos ons wil nie. So kom ons as jy wil kan jy op die groepie deel so hy is dan nooit by die kerk nie, maar dis dan maar net so broer skoolma, sy is onder in die Kaap, sy is daar saam met haar susters die gaan kuier, sy en haar suster van Victoria, so sy is ook nie hier vanmôre, sy is ook nie by die huis nie en ja, dis wat die afkondigings betref. Prys die Here. Kom ons staan en ons gaan saam bid en dan gaan ons saam sing tot eer en verheerliking vir die naam van ons Here Jesus Christus. Wonderlike en dierbare Hemelse Vader van ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike voorreg, Here, om vanmôre in die teenwoordigheid van die Allerheiligste te kan inleef. Vanmôre nie deur die werke van ons hande nie, maar dis deur genade op genade alleen. Ek dank die Here dat ons vanmôre 'n voorreg het om uit daardie genade posisie die troon te kan nader. Dat sê Here, vanmôre is ons hier by mekaar. Uit verskillende rigtings het ons gekom vanmôre. Uit verskillende rigtings het ons gekom om U te loof en U te prys, omdat U ons koning is. Die koning van alle konings. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. U wat was en is en sal wees, die groot Ek is. Ons is vanmôre hier om U te eer. U te eer, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie vanmôre, Here, vir 'n oomblik soos hierdie, 'n tyd soos hierdie, wat ons kon uitkoop om vanmôre in die gemeente saam te kom om U te loof en te prys. En om vanmôre te kom ontvang, Here, dit wat U vir ons instoor het. Of dit deur 'n loflied is, of dit deur 'n getuienis is, of dit deur die woord is, of dit eenvoudig met 'n inspraak van die Heilige Gees is vanmôre
Want daar staan geskrywe, hy wat 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees spreek. Here, dat ons vanmôre geopende ore sal hê om te hoor wat die Gees tot ons spreek. So dikwels, Here, hardop die gedagtes vooruit. So dikwels moet ons dit net intrek en die Gees en die vlees promulgeer en proklameer. Here, vanmôre is dit vir ons 'n voorreg om die teenwoordigheid te kan lees. En ons wil vanmôre bid, Here. Ons wil bid vir die dienste wat vanmôre tussen die volk staan. Ons wil bid, Here, dat U hom besonder sal aanraak vanmôre. Here, die woorde wat hy gaan spreek uit die Vader hart uit vanmôre tot elke hart sal wees stigting, bemoediging en vertroosting, Here. Here, maar as dit vermaaning is en berusting is, dat dit ook so sal wees. Dat die woord het nodig om in hierdie tyd ons te konfronteer. Sodat ons introspeksie kan doen. Vader, dis ons gebed vanmôre, seën die dienste. Seën die lofliedere wat ons wil was. Kom bereik U goddelike toon in ons midde vanmôre. En word U verheerlik. Kom neem U die voorsitter stoel in. Dis ons gebed in Jesus mooi naam. Amen. Amen. Prys die Here. Ons kan hier met saam sing. Prys die Here. Sy liefde is wonderbaar. Is sy liefde vir U wonderbaar vanmôre? Kom ons sing dit vanmôre uit volle bors, uit ons hart uit, want sy liefde is wonderbaar. Sy liefde is wonderbaar. Wonderbaar, onverklaarbaar. Ons kan dit nie vanmôre verklaar, ons kan nie begin om dit te verklaar vanmôre. So wonderbaar is sy liefde vanmôre. En dit dat my nou so lekker sing. My sonde is vergewe en ek gaan vir ewig lewe. Dit dat my so lekker sing. Prys die Here. Dit dat my so lekker sing.
Glory to God. My shackles are gone. My spirit is free. Praise you, hallelujah. Oh, praise the Lord, He lifted me. My sins were forgiven, and now I'm free. My shackles are gone, gone. My spirit is free. Praise the Lord. My shackles are gone. My spirit is free. Dat ons shackles gebreek is môre. Dat hulle gebreek is in die naam van Jesus Christus. En dat ons môre vry kan uitbeweeg. Vry uitbeweeg omdat Jesus ons vrygemaak het môre. Prys die Here. Ons He never failed me. Never failed me yet. If there's one thing I know, that's wherever I might go, Jesus' love has never failed me yet. Praise the Lord. Never fail me yet. Never fail me yet. My Jesus' love has never failed me. There's one thing I know, that's wherever I go.
Waar Jesus se liefde die kom oorgestel het. Maar jy kan werklik waar sê, jy het so ervaar. Ek kan vanmôre dink, as soveel male wat ek hom probeer gestel. Soveel male wat ek kan terugkyk en sê, Here, en my skok het ek het neergestel. Dat jy is met my, Heer. Dankie Here vanmôre. Vir 'n belofte wat daar staan, wat U ons nooit sal teleurstel. U is met ons al die dae van ons lewe, tot aan die volëinding van hierdie wêreld is U met ons. En U het die skiel vir ons kom gee, die ons gesê het, Heilige Gees. Ons dankie vanmôre, Here, dat ons daardie berusting het, dat U ons nooit verlies ons van. That you will never fail us, Lord. There's one thing that we know, that wherever we go, Jesus' name will never fail us. Dankie vanmôre daarvoor, Here. Halleluja, ons loof U, ons prys U. Ons gee al die lof, al die eer, want U alleen is te waardig, want U so vol die tempel. U so van hierdie tempel moet vanmôre, hierdie werking van die Heilige Gees, Here, U vanmôre elke hart. U is die kenner van die hart en die proewer van die dier, en U weet vanmôre, Here, U weet alles vanmôre, soos Petrus gesê, Here, U ken alles vanmôre. As ons daar wat ons van U kan wegsteek, U is op die hoogste berg en ook so die diepste vallei, daar is U. En ons kan nie wegkom, Here, maar U liefde, U skoon, is vanmôre op die tempel. En U wil vanmôre aanraak, Here, wil ons oopmaak, ons harte oopmaak en oorgee. En U vanmôre op die goddelike doel bereik. En dankie vir ons prys die Here. Halleluja. Jesus, He's here.
hoog en vrouwen. Die sneeuw en die is hoog en verleden en die sneeuw en die sneeuw as roep uitgemaak. En ons as kinders van die Here roep uit vanmôre, heilig is die Here God Almagtig. Halleluja. Halleluja. Here kan ons vanmôre dan alles as het uit die Here is wat uit die Here. En Hy is heilig. Holy, holy are you, Lord God Almighty. For you alone are holy. You alone are worthy to be praised this morning. You alone deserve all the glory, all the power and the might. We praise the Holy Name. Ons praise Hy. O Jesus. O Jesus, ek kan sê lekker hier. Halleluja. Dan net iets wat ek van my hart wil afgryp vanmôre. Ek word vroeg vanmôre wakker. Wil ek hierdie aansê dat ons maar alles kan help. Daarom al die planne wat goed is en dit hierdie skyn, dat hy nou nie meer prys die Here, al die lof, al die eer. Die Here maak my vroeg vanmôre wakker op 'n baie besondere manier. Dit is met 'n prominente skrif. Wat die skrif my tref, die besef dat jy moet dit afsluit. Jy moet dit. Het is dalk as dit vir my is dit net vir my. Maar ek wil dit deel vanmôre. Ek dank die Here dat hy my besoek het. Ek gee vanmôre al die eer. Want wat is ek? Ek is net 'n mens. Ek is net 'n mens in my swakheid. Maar die Here maak my wakker met 'n prominente teks, 2 Petrus 3 vers 18. En ek ruk myself om en ek gryp die self en ek maak my Bybel applikasie oop en ek lees vers 18. En dit lees as volg vanmôre. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Zaligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Die Here maak my wakker met hierdie vers en ek besef, Here, dalk is dit wat ek tot nou toe gedoen het, maar ek druppel in die emmer. Ek weet nie. Ek gaan dit nog verder bepeins, maar ek wil dit met u deel vanmôre en ek wil u ook vanmôre aanmoedig en bemoedig. Terwyl ons in die laaste paar meter van die pylvlak is, maar julle moet toeneem in die genade. Paulus kom en hy sê vir die Here, neem tog hierdie oor uit my gees. En God sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. Is dit dan so, dat ons vanmôre nog nie eens die room van God se genade afgeskep het, dat ons nog eers in die diepe dinge ingekom het. En die kennis, daar is nie vanmôre meer 'n boom wat daar staan, wat sê ons mag nie van daardie boom eet nie. Dis ook, ons kan soveel kennis uit God se hand ontvang,
as wat ons harte sal oopmaak vanmôre. En kom broer en suster, dat ons nie langer nie, dat ons ywerig bly om die woord van die Here kennis op te doen. En omdat sy genade so groot is, in sy genade in te stel. Dankie broer Karel. Prys die Here, broer Karel, ons die Here op die hart neem. Ons kom in die trou, dis gesê. And we walk with me and we talk with me and we say, I am before you. Ek wil so vraag, met dit inleiding, wie het jou in jou gedagte gedink het aan die almag van God en die woordplek waar hy bly nie, sing ons van die Sera of so weinig, en denk ek dat ons daarom om die sê, ons het nie geweet nie, want ons gedagte kan nie, ek geloof ons kan het vastvang, die heiligheid en die grootheid en die almag van ons God nie. Want wat ons met die kennis, as oor het nou die dag so 2 weke terug gepraat oor ons het gebrek aan geloof, ons het gebrek aan baie goed is, maar ek sê ons het gebrek aan kennis. En as ons die kennis het van die Hemelse Vader van ons God, dan sal ons verstaan wat sy almag is en sy alwetendheid. En dan sal al die ander goedes groter word en ons sal meer ontzag hê. En ja, ek kan ek sê, om die groot God en ek is so dankbaar dat ek hier kan staan vanmôre om te kan ons maak op die Here in sy koninkryk of iets kan uitdra wat moontlik van belang kan wees. En dan wil ek sê, my liefie wat sing, al die eer en al die lof kom die U. En al die lof en al die eer kom die U. Want die is waar, so waar, Hallelujah, praise the Lord. All the Lord and all the ear on you. Ja, ek is dankbaar dat ek God kan dien wat altyd in my voorsiening dan. Ek mag nie kla nie, ek nie te veel nie, ek nie te min nie, ek het net genoeg. Want ek glo as ek te veel geraak het, so ek dalk arrogant geraak het. En ek dalk te min gehad het, so ek dalk die Here dalk verkwalik het. Maar ek glo, hy weet presies wie en wat ek is, en daarom sien my net om my dit wat ek nodig het. En daarvoor is ek baie dankbaar. Net vanaf bid en vir die Here vra om saam met ons te wees in hierdie oomblikke, want ek dink ons is hier saam om geluk te dien. Almagtige Hemelse Vader, Here, ons kom na U toe, want ons wil verklaar, ons is afhanklik van U. Sonder U sal ons ook niks in staat wees, en dan sal ons ag Here verdorwe raak, want hoe kan 'n mens wie se asem van die lewe die holte van die hand is, op homself beroem en op homself staat maak, en heeltemal vergeet van die almagtige God wat hemel en aarde en alles geskaap het, en dan steeds tot hierdie oomblik en hierdie dag dit onderhou. Ag Here, ek wil ook vra dat U wil geskied in dit wat voor my in hierdie wêreld, dit wat gaan kom. Want U wil is al lank in die raadsbesluit vasgelê.
En wat die mense ook al sal doen, en ons ook al sal rond, tas en rond, hardloop, en skree vrede, vrede, U wil sal geskied, en daarom bring ons aan U die lof en die eer en die aanbidding, en ons sê, Here, dankie dat ons U mag aanbid, en dat ons 'n groot God soos U mag dien. Ek dank U daarvoor, en ek sê in Jesus Christus se naam, Amen. Ek gaan nie baie lank julle ophou nie, want ek het in die weermag toe ek wat ons geleer het om instruksies te gee en mense op te lei, het ons gesê, 'n periode is 40 minute. Alles wat langer as 40 minute is, kan die mens nie meer inneem, hy begin het dwaal in sy gedagte. Ek kritiseer iemand nie, 'n lang preek is 'n goeie preek. Ek gaan met gou vanaf 'n fabel vertel. Ek weet nie of julle weet wat 'n fabel is nie. 'n Fabel kan 'n leuen wees en 'n fabel kan 'n storie wees wat kennis oordra, wat insig gee. En hierdie fabel gaan oor 'n ou oom, 'n oupa wat met sy kleinkind 'n gesprek voer. En dit gaan oor 'n wit wolf en 'n swart wolf. En die oupa sê vir die kleinkind, weet jy wat? Elke mens het 2 wolwe binne in hom, wat die hele tyd met mekaar veg en met mekaar word onderdruk. En hulle hou net aan veg tot die ander een onderdruk. Dan vra die kleinkind vir die oupa, want hy baie geamuseerd in die storie wat die oupa begin vertel het. Dan vra die oupa, watter een van die 2 wolwe wen? Dan sê die oupa vir my kind, die een wat jy die meeste aandag en kos voorgee. So, ek wil 'n paar goedes uitlig, wat die swart wolf, kom ons praat eers oor die swart wolf. Heel in die begin van die skepping is daar 'n man met die naam Kain en sy broer Abel. En nou kom God by Kain en hy vra vir hom, waarom is jy so mismoedig en laat jy jou kop hang? Die sonde lê vir jou loer voor die deur, maar jy moet daaroor waak. Dit ken ons die verhaal verder. Kain het 'n paar dae later met sy broer in die veld gaan loop en toe oorrompel hy sy broer en hy slaan hom dood. Nou, my gedagte sê net vir my, hy het die hele tyd gesit met hierdie ding in sy kop en maal, want hy sal gunstig op sy broer en dan op einde het hierdie ding wat in sy kop gemaal en die oorhand gekry en ja, nou weet ons wat jy vind, jy become, want jy dink, dit word nie. Dan wil ek nog een noem, opmaak van 'n swart wolf, dis nou net weer 'n ander geval. Ons ken almal die koning Saul. Saul was 'n groot man, hy kop en skouer bo die res van die volk uitgestaan en toe kies hulle hom as hulle koning, dis nou vir Israel, en hulle salf hom met olie en voetjies in die ou dae te doen, want Israel wil nou koning hê. Toe kom Dawid op die toneel, 'n jong seun, en ons weet hy verslaan vir Goliat met sy slingerveld, en hy bring 'n groot oorwinning vir Israel, want almal was bang vir hierdie reus wat daar geloop het. En later lees ons, sing die mense, Saul het sy 1000 verslaan, maar Dawid sy 10.000. En nou raak Saul jaloers en Saul raak bietjie ongemaklik met hierdie situasie, want Dawid kry nou meer aansien as hy op, hoe hy dit ook al beleef het. En nou gooi Saul 'n spies na Dawid, maar hy gooi die muur vas en dan lees ons verskeie plekke waar Saul sy weermag bymekaar maak, want hy wil vir Dawid vang en hy wil vir Dawid om die lewe bring. Maar elke maal kom Dawid weg. En dan lees ons ook hy het sy weermag met al die wat hy Dawid wil probeer vang en opspoor,
laat hy die grense van die land oop en dan moet Dawid nog daar gaan help intussen. En op die einde is Saul toe ook hy en sy seun Jonathan toe mos ook dood. Maar nou kan ons ook leer daar die swart wolf het vir Saul, kom ons maak dit oorheers. Nou moet ek praat oor die wit wolf. As ons praat oor 'n wit wolf, dan kry ons, kom ons vat vir Josef, ook daar aan die begin, Josef was die broer van 12 broers, en sy ouer broers het nie baie van Josef gehou nie, want sy pa het hom die voorgetrek en dan het Josef nou hierdie drome gehad wat hy gedroom het. En toe verkoop hulle vir Josef aan die Ismaeliete wat hom toe die Egipte land toe vat, en daar kry Josef 'n werk of die persoon wat hom koop, en hy het baie aansien daar, want Josef bly standvastig en hy bly in sy geloof in die autoriteit wat God oor hom het, en hy bly daaraan verbonde. So nou seën God hom en hy word 'n groot man daar by die huis, maar ongelukkig, die man se vrou was 'n bietjie aangetrokke tot hom, en ja, toe word Josef in die tronk gegooi. In die tronk geniet hy weer aansien by die mense daar, en hy word aangestel in die hof en die tronk oor alles. En dan lê hy die drome uit, en dan kom hy uit die tronk uit, en die koning het 'n droom, en hy sê, wat beteken die droom? Josef vertel hom die droom, en hy kry baie aansien by die koning, en die koning stel hom net onder die koning aan, oor die hele Egipte land. En dan kom sy broers terug, en sy broers van guns by hom, en hy laat hulle en sy hele familie, sy pa en almal kom, en hulle bly in die land Goshen. So die wit wolf in die hele tyd Josef se gedagtes en sy goed in 'n positiewe houding laat ontaard. Dan wil ek praat oor 'n ander een en 'n ander geval weer. Nou kry ons vir Josua en hulle gaan daar in die land in Kanaan in, hulle moet gaan verken. En daar gaan nie ander manne saam in. En nou verken hulle die land, die beloofde land, Kanaan. Nou kom hierdie 10 terug en hulle hoog, hulle groot stories. En dit is 'n reuse belatenis, en ons lyk so springkane in hulle oë. En ons het nie 'n kans om daai land te vat nie. Dan kom Josua terug en hy gee 'n positiewe rapport. Hy sê nee. Daai land kan ons invat. Ons sal hulle oorwin. Daar's nie 'n probleem nie. Ons moet daai land inval en ons moet hom afvat, want God is met ons. So Josua bly positief. Hy sien die potensiaal, hy sien die positiewe dinge in die lewe. En so kan ek baie ander goedes opnou doen van swart wolwe en wit wolwe. Ons weet almal van Judas Iskariot wat Christus verraai het, omdat hy, kom ons maak het, Kira was, maar ja, dit is so. Dit is nou die verhaal van die wolf wat ons bly voed en wat ons bly aandag gee. Ek wil 3 plekke lees. Die een plek gaan wees Timoteus 3. Timoteus 3. Uh, 16 en 17. En dan wil ek teruggaan na Timoteus 4 toe. Ek allemaal daar. Ek begin by Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif, dit is hierdie Bybel, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Onderwysing in die geregtigheid. Sodat die mens van God
volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. En dan gaan ek lees verder in vers in hoofstuk 4. Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid en leerende. Want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar vir hulle 'n menigte maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraar sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Nou, ek het nou gesê 'n fabel is 'n ding wat 'n leuen kan wees en 'n fabel kan 'n storie wees wat vir jou iets wil oordra. Nou wil ek net so 'n bietjie oor praat met vandag. Nou as ons sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging en teregwysing tot onderwysing van die geregtigheid. Nou as ons sê ek wil lering hê, dan moet ek lering gee volgens die woord van God. Ek kan nie my eie lering gee, ek moet die waarheid praat. Nou as ek praat oor die Bybel, of soos wat ek het ondervind met al my lesery, gewoonlik as daar iets kom in die Bybel wat die Bybel vir my iets sê, is daar 2 of 3 ander plekke waar dit kan staan. So as jy iets skryf wat net een ding sê, jy kan dit nie staaf op 'n ander plek of weer iets anders nie, dan moet ek 'n bietjie begin dink, is dit wat die woord eintlik vir my wil sê. En dan weerlegging. As ons sê by weerlegging, dan sê ek, as iemand vir my sê, maar dit kan nie waar wees nie, dan sê ek nie, stop. Dit is waar, want dit staan in die woord van die Here. Hoekom sê ek dit is waar, want dit staan in die woord van die Here, want jy sal onthou, in die ou dae het die profete gekom en die profete het goed geprofeteer en dit het waar geword. Na 'n verloop van tyd, ons kan sê 'n paar jaar, partykeer 70 jaar, partykeer 100 jaar of wat ook al, daar het dit toe werklik waar gebeur. So dit weer lê dan 'n ander persoon se siening en insig. Want hoe sê die Bybel vir my, as iemand 'n profesie uitspreek en dit word nie waar nie, dan moet jy dit nie sien as 'n ou wat 'n profeteer nie. Maar as dit wat hy profeteer en jy toets aan die waarheid en dit word waar, dan moet jy sê, ja, hierdie ou is 'n ware profeet. Nee. Okay. So dit is wat hy dan nou vir ons daar sê. En tot teregwysing is, as iemand iets verkeerd doen, dan verwys ek hom tereg en sê, nee, wag nou. Hoe kan jy dit doen? Dit is nie reg wat jy doen nie, want jy doen skade, of ek was nou gesondig. So dan kan ek 'n persoon teregwys en waar is my autoriteit om my ou te kan reglê? Wys, hier is hy, hier is my autoriteit, want ons leef mos volgens die woord van God. En dan sê hy, tot onderwysing in die geregtigheid. Onderwysing is wanneer ek iemand leer, en dan, soos wat ons nou hier praat, of soos wat die pastoor elke Sondag praat, hy gee ons vir ons onderwysing, hy leer ons om meer te verstaan en kom ons maak het tot heiligmaking toe. Okay, dit is wat ek wil lees daar. Nou gaan ek Lukas 17 toe kom. Dit is eintlik waaroor ek wou gepraat het.
Maar ja, jy weet hoe gaan dit as 'n mens in die Bybel delf, dan kry jy ander goed wat jy wil byvoeg en dit is 'n oneindige proses van jy so baie goed in hierdie Bybel vasgevat en tot kennis of tot dinge wat 'n ou amper nie kan, jy kan amper nie als inneem, so baie is daar. Okay, Lukas 17, 3 tot 4. Nou sê die Here, en dis 'n vermaaning, hy sê, pas op vir julleself. Julle ken dit, as jou pa vir jou gesê het, pas op, ou kind, wat sien, dan weet jy hier kom moeilikheid. Dan sê die Here, dat Jesus Christus wat aan die woord is, pas op vir julleself. En as jou broeder teen jou sondig, bestraf hom, en as hy berou kry, vergewe hom. En as hy selfs 7 maal op 'n dag, 7 maal op 1 dag, teen jou sondig en 7 maal op 'n dag na jou terugkom en sê, ek het berou, moet jy hom vergewe. Jy hoor dit. Dan gaan ek na Matteus toe, Matteus 6 vers 12. Dit is, Christus het die mense geleer om te bid en toe skei hulle die Onse Vader. En in die Onse Vader staan daar, en vergeef ons skulde, dit is nou ons sondes, dat ons wat hy vra, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. So as ek dit bid, dan kom ek na God toe en ek sê vir hom, vergewe my sonde, dit wat ek verkeerd gedoen het, en nou maak ek 'n stelling, soos ek ook die vergewe wat teen my gesondig het, net. Okay. En dan gaan ek na 14 en 15 toe. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. So baie stelling net. Want ons almal wil guns geniet. As dit by my baas is, dan gee ek 'n ander voorbeeld, of ek doen 'n bietjie meer omdat hy my raak sien, want ek wil aansien geniet. Ek wil sy guns hê. En ons kan mooi praatjies maak, ons kan mooi gebede gee en sê, en verwag dat my vergewe, hy moet my jammer kry, maar die persoon wat my kom vra vir vergifnis, kan ek nie vergewe nie. Maar ek verwag dat God my nie vergewe. Jy verstaan die stelling. Vergewe ons skulde, soos ons ook die vergewe wat teen ons gesondig het. Jy op sy mond, Jesus breek al die bande, ek is vry. Ja, Jesus kan die bande breek, maar daar mag nie 'n muur gebou word nie. Ek moet mense vergewe, sodat ek vergewe kan word, sodat my bande gebreek kan word, sodat my las van my skouers af kan kom. Nou wil ek hierso sê, net 'n ding om te staaf, wat ek hier in Lukas gelees het. Toe kom Petrus na hom toe en sê, Here, hoe dikwels sal my broeder teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 7 maal toe. Kan jy net sien wat ek nou gesê het?
Die Bybel staaf altyd, as hy een plek 'n ding gesê, en dit was nou in Lukas, die bepaal my dit in Matteus, waar dit weer sê, jy moet jou broer vergewe, en dan in Onse Vader. Jy sien, 3 plekke word dit bekragtig. Ek leer 2 dinge hierso, uit hierdie verse wat ons gelees het. 1, vergewing het nie 'n einde nie. Vergewing stop nie net omdat ek jou nou vergewe het, dan gaan ek jou nie weer vergewe as jy weer nie. Daar is nie einde nie. Vergewing is 'n proses wat moet aangaan. Dit is 'n aanhoudende proses. So, jy kry mense wat net klein kom en moedswillig is. En dit is sy geaardheid, dit is sy natuur, dit is sy karakter. En ek moet hom verdra, en ek moet verdraagsaam wees, en ek moet hom vergewe, want hy sal seker op 'n stadium tot inkeer kom, hoop ons, want hoe verander mense aan 'n persoon se karakter? So, en ons is almal skuldig, want ek sê partykeer goed wat 'n bietjie kras is voordat ek dink, en dan verwag ek vergifnis, en veel ander persoon ook. In 'n huwelik kry jy dit baie, dat ons verskil oor kleinigheidjies, ons verskil oor groot goed, ons verskil partykeer net, omdat ek nie presies verstaan wat die ander persoon vir my sê. En dan kan jy sien, daar is 'n atmosfeer daar, en dan kom vra die een persoon, as gewoonlik 'n vrou vra gewoonlik verskoning, of vergifnis. 'n man is nie maklik nie, hy sal sjokolade koop en hy sal blomme gaan koop. Maar die vrou is gewoonlik die een wat kom verskoning vra, en sê, vergewe my asseblief, ek het dit gedoen. En ja, dan moet ek hom vergewe, en dit is 'n proses wat aanhoudend is, want tot ons 80 jaar getroud is, sal jy nog steeds moet vergewe en vergewe. Okay. So dit is baie belangrik, dit is 'n proses wat nie kan stop nie, dit is aanhoudend moet ek vergewe. Want die Here sê, op een dag, as jou broeder op een dag 7 maal teen jou sondag, moet ek hom 7 maal vergewe. Dan, die tweede ding wat ek hier uit hierdie ding uitleer is, as jy vergewe wil word, moet jy berou hê en jy moet vergifnis vra. Jy het nou gesien daar, jy kan nie 'n ou forceer om jammer te voel nie. Hy moet in sy hart weet, ek het verkeerd gedoen. En hy moet kom vra, vergewe my asseblief, en dan spreek jy hom vry. Jy verstaan wat daar aangaan. Nou wil ek 'n paar voorbeelde noem. As jy nie vra nie, gaan jy nie ontvang nie. En Christus het met al sy werke wat hy gedoen het in sy tydperk op die aarde, het meeste van sy werk het gebeur as gevolg van iemand wat 'n versoek gerig het, wat gevra het. Kom ons begin met die heel eerste een. Die water en wyn wat verander. Sy maat na hom toe gekom en gesê, wil jy nie die wyn eens op? Dan sê hy, my tyd het nog nie gekom nie, dan sê sy vir die mense, alles wat ek vir julle sê, moet julle doen. Dan sê hy, maak die kanne vol water, en dan is dit beter wyn as wat die vorige was. Daar word gevra, en dan doen hy. En kom ons maak het Lazarus. Lazarus is op sterwe, en sy suster stuur na Jesus se boodskap en sê, asseblief kom, want Lazarus is op sterwe. Dan tel my nog 3 dae langer, en Lazarus gaan dood, en hy is daar in die graf in, en nou kom Jesus daar aan, dan sê Maria kom, as u gekom het, eerder gekom het, so my broer nie gesterf het nie. Dan sê hy, nee, hy sterf nie, hy slaap nie. So hy het gevra, en Jesus het gedoen. Dan is al die voorbeelde van die mense wat in die vark, of die bose geeste wat in die vark in gejaag is. Hulle het gevra, asseblief, jaag ons maar in die vark in, dan jaag hy in. So, jy moet vra, as jy vergifnis wil hê, moet jy gaan vra vir vergifnis. Moet nie dink,
omdat ek jou uitgeneem het vir 'n ete. Ek is nou vergewe nie, want ek het berou. Nee, ek het nie berou nie. Ek het maar net, ek voel skuldig. Of as jy vir die vrou blomme koop, as jy vergewe, nee, jy moet vra asseblief, ek het hierdie oortreding gemaak, ek het hierdie ding teen jou gedoen, vergewe my asseblief, dan sal sy, of dan vergewe sy jou en die saak is afgestorven. Want ons moet onthou, hoe sê die Bybel vir ons, alles wat ons op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. Alles wat ons hier ombind, is in die hemel ontbind. Dis hoekom die gebed sê, vergewe ons skulde soos ons ook ons naaste of die wat teen ons gesondig het, vergewe. Sodat ek nie 'n skans het wat hier gebou word nie. Dan sê die Here vir ons ook in Jesaja, kom laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Die Here vra ons, kom, maak die saak uit. Want ek moet met die Here 'n verhouding hê. Ek moet met hom kan kommunikeer. En dis wat die Here soek van die begin af. By Adam en Eva wou hy met die mens 'n verhouding hê. Hy wil met die mens 'n kommunikasie gehad het. En ongelukkig toe, weet ons nou wat daar gebeur het, en dit het 'n skeiding gebring. En nou sê die Here, kom, laat ons die saak uitmaak. Dan sê hy, al was jou sonde soos skarlaken, ek sal dit maak soos wol, of soos sneeuw, wat soos sneeuw. So, ek wil net seker maak, want ek wil God gaan aanklop en sê, Here God, ek is so jammer, ek is so in benauwdheid oor dit wat ek aangevang het. Vergewe my, dan gaan hy jou vergewe, maar ek moet seker maak, ek voldoen aan die vergewings vereiste. Want as ek iets teen my broer het, dan gaan God my nie vergewe nie, dan gaan hy vir my sê, hey, gaan eers na jou broer toe, want hoe sê hy, as jy jou almoes na die tempel toe bring, en hy val jou by, ek het 'n probleem met my broer, los die ding net daar, voor die deur op, by die tempel, en gaan maak reg met jou broer, en dan kom jy terug, en bring jou offerande. Jy verstaan, God is heilig, en dis hoekom ek gesê, as ons net 'n visie, 'n blik kan hê, in die almag, in sy grootheid, in sy heiligheid, en as ons net innig gaan hoor, of as ons dit kan in ons gedagte indink, hoe die seraf roep heilig. 'n seraf is nie 'n engel nie, maar seraf het 6 vlerke. En die serafs, ek weet net van 2 serafs, maar die serafs is by God en hulle spreek die hele tyd lof uit en eer uit, en dan sing hulle daar, hulle roep uit, heilig, heilig, heilig aan mekaar, is God die Almagtige. Nou as ek net kan indink, wat daar aangaan, hoe dit lyk, hoe dit gaan wees, hoe dit is, dan dink ek net, waar staan ons? Waar staan die arrogantie van die mens wat dink? Hy is tot alles in staat. Want toe die toon van Babel gebou het, toe sê die Here toe hy afkom, hy het hulle klaar verwarheid en het hulle oor die wêreld uitgejaag. Toe sê hy, nou sal niks meer vir hulle onmoontlik wees nie. Dis nou vir die mens. Nou as ek nou terugdink aan dit en ek dink aan vandag, dan dink ek, jy weet, hulle bou 'n atoombom wat 'n stad soos Hiroshima of Nagasaki plat maak. En dis 'n klein bommetjie. Nou as ek dink aan wat hulle nou al bou, die groter goed en die groot goed wat die nuclear, wat noem ons dit, reis,
Die een wil beter wees as die ander een. Rusland het nou die dag weer 'n ding gedoen en nou wil Amerika Donald Trump weer 'n ding doen. Die almag wat, of nee, die mag wat die mens gekry het, is groot. Maar die almag van God is nog bo, dit is nog groter. So, dit is vir my net astronomies as ek dink aan die mens wat so arrogant is en nie die skepping wil waardeer nie, en ek dink dit gaan baie keer vir my oor die kennis van God. Het hy die kennis van die almagtige God? Want as hy dit het, glo ek, sal hy nie die verwoestende goed aanpak en doen. Maar ja, die stryd is nie teen vlees en bloed nie, ek dink die stryd is teen die bose magte in die lig. En ja, dan sê ons, soos daai tyd in Persie het gesê, daar's 'n owerheid oor Persie en die engel Gabriël het hom eers beklei om weer te kom tot by Daniël. Soos daar owerheid 'n mag oor Suid-Afrika, ek glo daar's een oor Naboom, daar's 'n bose mag oor Suid-Afrika, oor Amerika en oor die hele wêreld, is hulle betrokke. Ons sien dit net nie, want ons kan dit nie begryp nie. In ons geestesoog wil ons dit seker nie sien nie, want dit is nie vir ons lekker aanvaarbaar nie. Maar hierdie bose mag is besig om aan die werk, hy werk. Ek wil nou nie politiek praat nie, maar hy in Suid-Afrika is hy besig om te werk en hy wen op hierdie stadium, want ons is besig om na die eindtyd toe te loop, soos pastoor nou gesê, die laaste minute, ek gaan sê die laaste paar sandkorreltjies is besig om weer daai uurklas te hardloop. En dit moet seker gebeur, want die Bybel sê dit sal gebeur, want ons stuur op die eindtyd af en die tyd moet ryp word vir Christus om terug te kom, om sy bruid te kom haal, om sy uitverkore mense te kom haal, sodat ons, kom ons sê, kan vryspring dit wat voorlê vir die wat agterbly. Want hoe sê die Bybel vir ons, so groot verdrukking sal daar nie weer wees nie en was daar nog nie gewees nie. So ek weet nie hoe dit gaan wees nie, as ek maar net dink aan wat nou in Sudan aangaan, dan is dit vir my skokkend om te sien hoe mense honger ly, hoe mense verniel en vernietig word. Dan wil ek nie sien as dit nog erger sal gaan as dit nie. Dan is dit chaos. En dit is al amper chaos in ons eie land. Ja, net weer waar ek sê, ek kan nie waar ek sê, ek wil eintlik so ver sê, as ek en my vrou Karel nou byvoorbeeld gaan skei oor wat se rede ook al, maak die skeibrief en die onderhoud of verdeling van die goed nie die saak reg nie. Met enige proses kan ek nie met geld of met persente en goede ding regmaak nie. So in 'n skeisaak, en ek wil nie teen skeisaake praat nie, maar as daar 'n skeisaak is, dan dink ek omdat jy nou die helfte van my besittings gevat het en ek betaal nou nog onderhoud vir die kinders, is die saak reg. Nee. Ek moet na die vrou toe gaan, maak die saak ongeag, of sy moet aan my toe kom, ongeag en sê, vergewe my asseblief, want hier binne in 'n ou en in 'n vrou ook is daar 'n ding wat sê verwerping. En die mens is nie gemaak om met verwerping te kan saamleef nie. Verwerping is 'n vernedering. So dan kom ek na jou en ek sê, ag, vergewe my asseblief, ek het verkeerd, ons is met klaar geskei in elk geval. Ek is jammer oor wat ek aan jou gedoen het, ek is jammer dat ek tot hierdie punt toe gekom het. Maar sal sy sê, omdat ek berou het en alles, moet sy sê, ek vergewe jou. En dieselfde, baie sal versa. Verstaan julle wat ek sê? Ek moet
gaan verskoning vergifnis vra. Anderster loop ek die hele tyd nog met 'n rok, of sy loop met 'n rok waarvan ek nie weet nie, so ek moet vra asseblief kan jy my vergewe. Dat ons daai band breek, want ons sê ons, Jesus breek al die bande. Ek is vry. Nou hoe kan hy die bande breek as ek nie bereid is om die bande te breek nie? Of te wil gaan sê ek is jammer dat die band gebreek word nie. Dit is almal by my so met dit. So dit is vir my ook 'n saak wat belangrik is, want ek wil nie eendag by my uitbestemming kom en die Here sê vir my, ek kan jou nie, ek het jou nog nooit vergewe nie, ek kan jou nie vergewe nie, want jy het nog teen Piet Klaas en dit en dat en so. Dan het ek 'n probleem, want dit is te laat, dit is vir ewigheidswaarde is dit te laat. Ek moet dit nou doen, terwyl ek die geleentheid het en die kans het. En die ander probleem is, as iets by my opkom, byvoorbeeld, ek het iemand te nagekom, dan hoe sê ons, as jy brood in jou Sondag, wat beteken dit? As hy my te nagekom het, hy het my teleurgestel, hy het my kwaad gemaak, hy het iets gedoen wat nie lekker is nie. As ek nou agterkom, ek het iewers met iemand te nagekom, dan dink ek as dit die maklikste is, wees daar met die selfoon, bel aan die persoon en sê, hoorie, asseblief, kan ek net gou met jou praat, 'n halwe minuut. Ek het daai tyd dit en dit vir jou gesê, of dit en dit gedoen. Sien jy kans, of kan jy dit oor jou hart kry om my te vergewe? Ek weet nie of jy sal besef wat dit daaroor gaan beteken. Dit gaan vir ongelooflik beteken dat jy die moeite gedoen het om hom te bel, want ek plan dalk ook nog die hele tyd en ek waarborg jou vandag, hy gaan vir jou sê, ek vergewe jou. Ok, so jy breek daai band, want môre het hierdie persoon dalk uit die land gegaan en jy kontak met hom verloor en jy kan ook nie net kontak om hom te sê, asseblief vergewe my nie, of die persoon is al dood, of jy gaan al dood, met hierdie band, hierdie binding wat al bly, wat ek nie gebreek het nie. Ok. Dan het ek nou net goeie nuus, dan ook by al hierdie wat ek nou gesê het, dan klink amper so op 'n bloedduis profesie is. Maar dit is deel van 'n Christelike lewenswyse. Want hoe gaan die boom aan sy vrugte geken word as die vrugte dit nie wys nie? Want hoe sê die Here, 'n vrye boom kan nie dussel dra nie, of hoe al. Die boom word geken aan sy vrugte. So as ek en jy wil roem, ek gaan kerk toe en ek wil 'n Christen wees en ek wil hierdie mooi lewe lei, dan moet ek seker maar die wette van die Christen navolg. Ek sê nie of dit wetties word nie, ons is nie onder die wet nie, ons is onder die genade. Maar ek mag nie Christus teleurstel nie, want hy het vir my 'n duur prys betaal, hy het vir my 'n prys betaal, wat ek glo nie ek en jy sal dit doen nie, want as ek moet dink, 2000 jaar terug sterf 'n man, op daai stadium is ek nog nie eens naby gebore nie, of gedink om gebore te word nie. En hy doen dit vir my ook, in al my sondigheid en in al my wederstrewigheid en al my, kom ons maak het, verkeerde lewe, was hy bereid om dood te gaan, sodat as ek die dag tot inkeer kom, of tot berou kom, en vir hom sê, Here Jesus, ek het U so nodig, U moet die koning van my lewe word. Dan doen hy dit, maar ek moet by die reëls hou. Ek moet by die reëls hou. En dit is 'n reël wat hy daar gesê het. Ek het nou nog vir jou gesê, Christus is aan die woord. Hy sê, as jy 'n broer in jou Sondag, moet jy hom vergewe. Jy verstaan? En hy leer Onse Vader vir sy mense, hy sê, vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars
vergewe. So, hy stel reëls daar, hy stel vir ons reëls, nie net om hom te laat goed lyk nie, dis om 'n eerbare lewe te lei, om 'n vreedsame lewe te lei, om 'n goeie lewe te lei. En wat maak ons daardeur? Ons bevorder die koninkryk van Christus. Ons brei hom uit, want as jy sien, joh, kyk daai voorbeeldige man. Kyk net wat doen hy. Dan wek dit in my iets wat sê, ek wil ook graag so wees. En as jy nou nog uitvind, hierdie persoon doen dit nie om mense te beïndruk nie. Hy doen dit vir Christus, omdat hy vir Christus respek het en vir Christus wil navolg. Dan dink ek is dit nog vir ons 'n groter ding om te sê, ek wil ook so daai man wees. Okay, nou kom ek by die goeie nuus. Die persoon wat aan die woord is Christus Jesus. As hy sê, jy moet jou broer 7 maal 70 maal vergewe, of hy sê, al kom jou broer 7 maal na jou toe en vra vergifnis, dan moet jy hom vergewe. Nou as Christus dit sê, dan sal hy ons doen ook. So, maak nie saak hoeveel keer ek en jy struikel en val nie, ek moet maar opstaan. Hoe sê ons, Here help my nog eenmaal. Dan sal hy sy woord beam of beëdig of nakom. Want as hy van jou verwag of van sy mense verwag, jy moet iemand 7 maal 70 maal vergewe, dan sal hy homself ook doen. So dis die goeie nuus. Maak nie saak hoe diep ek en jy geval het in die gat nie, of in die modder nie, of en hoeveel keer nie. As ek berou het en ek vra vergifnis, dan gaan Christus my vergewe. Hoe sê hy? Ek sal dit verwyder so ver as die ooste na die weste toe is. En ek sal daaraan nooit weer dink nie. Nou oos en wes daar's nie 'n einde nie, want oos, hoe ver van oos? Hy gaan om mekaar, wes, gaan om mekaar, dan sê hy die noord en suid nie. Maar noord kan hy ook in die noord of suid kan hy ook in die suid. Okay, so dit is die goeie nuus, dat Christus is daar vir ons, en hy sal nie teleurstel nie, hy kan nie teleurstel nie, want sy liefde is groter as wat ons kan besef. En ja, dit is my boodskap vandag. Ons moet nugter lewe, ons moet vry lewe, ons moet die bande breek, ons moet Jesus breek al die bande, ons moet die bande breek wat ons bind, want as ons in bindende lewe, dan is ons gebonde, en ons wil nie gebonde lewe, ons wil vry wees, ons wil onbonde lewe. En ons maak net ons oor toe. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, U is bo ons verhewe en ons verstand en gedagtes is baie ver van U af. Want ons gedagtes kan nie daar by U uitkom nie, al wil ons hoe hard probeer. Ons kan maar net ons verdeel dat ons kan belewe hoe dit by U sal wees eendag. Here God, dankie dan ook vir hierdie woord wat ek kon uitspreek, wat ek kon laat uitgaan. Dankie dat dit 'n eenvoudige woord is, nie groot en magtig nie, maar dat ek die waarheid kan praat en die waarheid kan sê, en dat ons kan vry wees en kan sê, Here God, wees ons genadig, wees met ons, en ag Here, dra ons deur hierdie week wat voor ons, bewaar ons van die bose, en gee ons vrede in ons harte en in ons siele, sodat ons kan 'n goeie, ongebonde lewe kan lei, om U te kan eer en U te kan verheerlik.
mag U naam dan geseënd wees, mag U naam verhef word bo alle name, en mag Jesus Christus die eer en die lof en die aanbidding kry van alle mense wat vandag by mekaar is om hom te aanbid en U te verheerlik. In sy naam kom ons na U toe en sy autoriteit in Jesus naam. Amen. Ons het vir mekaar baie dankie vir die kosbare woord wat hy ons uitgebring het en dat die Here se seën afgebring is hy gehoorsaamheid vanmôre. En dit is so. Terwyl we mekaar ons praat, dink ek aan 'n boekie wat ek gelees het, Henry Baxter. En Jesus vat haar deur die poorte van die hel. En hulle kom by 'n plek waar daar 'n vrou is. En die vrou geweldig jammer. En sy sê, maar Jesus kan nie vir hierdie vrou iets doen. En Jesus sê nee. En sy smeek by Jesus. Want Jesus het vir hierdie vrou, kyk hoe hierdie vrou sal net na ordentlik vat. En Jesus sê vir haar, nee, wat die hartseer van die verhaal is, hierdie vrou was in diens van my evangelie. Sy het hoeveel siele tot bekeer gekom. Maar die een ding wat sy nie gedoen het, sy kon aan man vergewe dat hy ontrou was aan hom. Al hierdie goeie werke van haar, al hierdie siele wat sy gewen het, vir God se koninkryk, kon sy nie haar man vergewe. En sy is die ewigheid in die doel van vergewe. Hoe belangrik dit is. En nog wat hy met Karel aangeraak het, wat ek sê dat nog nooit aangedink is nie. As ons mekaar 490 keer op 'n dag moet vergewe, is dit die getal wat Jesus ons vergewe. Is dit nie kosbaar? As dit nie kan insink en by ons kan 'n tuis bly, daar is niks onmoontlik nie. Niks onmoontlik nie. Jesus het ons alles gegee en alles gedoen vanmôre. Prys die Here. Kom ons staan en ons gaan laaste koor sing ter afsluit. En as die Here op die hart gelê om te saai, doen so en die Here sal u seën vir dit wat u bydra vir sy koninkryk en vir sy huis. Ons gaan nou weer koor sing as my beker van blydskap oorloop. Ons gaan afsluit. Wacht net vir my, dan gaan ek daar by die Here groet. En die Here sê, dierbare Hemelse Vader, dit was vir ons 'n kosbare voorreg om vanmôre in die huis van die Here te kan wees. Kosbaar om onder die klank van die woord te kan sit. Want die woord is 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad.
En u woord is die waarheid. En daar staan geskrywe, as ons die waarheid ken, dan sal die waarheid ons vrymaak. En ons dankie Here dat ons vanmôre nogmaals gehoor het van die waarheid om mekaar te kan vergewe. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Here, want daar is 'n oomblik in tyd wat die duiwel dit gebruik, wat ons om 'n staanplek gee. En hierdie ding eskaleer, en naderhand is dit so geweldig groot, dat ons nie weet hoe om dit te hanteer. Maar Here, U kom deur die Heilige Gees vanmôre, en U maak dit opnuut by ons bekend, dat U is 'n waarmaker van die woord. En as U gesê, ons moet mekaar vergewe, dra mekaar se laste, gaan die een die ander een voor, sodat ons nie groot word om onsself nie. Here, en daardie gedeelte is seker die belangrikste. Wanneer ons groot word in onsself, kan ons die vergewingsgesindheid toepas nie. Here, dis my gebed vanmôre, dat U opnuut deur die Heilige Gees ons so sal toerus, dat daar in ons lewe geen skydsmuur sal wees om 'n ewigheid in te gaan as gevolg van 'n saak wat ons of 'n persoon die ons nie kon vergewe nie. Ons gebed is dan vanmôre, Here, dat die Heilige Gees die naprediker sal wees van die woord. Seën my broer Karel wat die woord bedien vanmôre, Here. Salf hom ook in sy plek waar hy beweeg, Here. Maak sy pad ook gelyk, sy weer voorspoedig, tot eer van U kosbare naam. Verdaag ons in die vrede en in U liefde, en bring ons weer op die bestemde tyd by mekaar. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Gaan in vrede, die Here seën tot ons mekaar weer ontmoet. Halleluja. Ek wil net hier stop.